Kan dit nie voorsien nie. Iets het anders gevoel vandag. Lisa Skoonraad, wat verlede Woensdag vasgetrap het in haar poging om 'n Dakota van 11 ton te sleep, het vandag die noodlot getref by die Wings and Wheels ligskou by Ysterplaat. Nee, toe ek trek het ek gevoel hy snap en toe dadelik het ek gaan sit. Ek is maar die Achilles is heeltemal afgeskeur, so ek sal net een met chirurgie kry en sal ons maar kyk hoe lank. Vriend Graham Steyn was byderhand vir ondersteuning. Ja, let's see what's happening, because ons het môre weer 'n event wat ons die vliegtuig moet trek en die hele main show hier so is maar vir Liesel. 'n Vliegtuig is nie net van handrem losmaak en gaan nie, het Liesel verduidelik. Toe die tou korter was wat ons getrek het, as jy van 'n baie lae angle af lig, jy lig amper die vliegtuig op en dan trek jy hom. En sodra jy daai lig ding doen, wat baie, baie moeiliker is as wat jy op dieselfde hoogte waar die harnas op jou rug is, net reguit vorentoe kan trek. Liesel is besig om die heldin te word van ander. Baie opgewonde oor die paar meisies wat klaar belangstel om die oefening te doen, so dit was al klaar die moeite werd.